Ons lees vandag bladsy 13 tot 18. Kry jou leesboek gereed, anders kan jy van die skyfies af lees. Bladsy 13. Lees saam. Hulle staan by die venster en kyk uit. Hulle sien 'n groot rooi planeet. Ons gaan op daardie planeet land, sê Nadine. Ons sal nou daar wees. They went to the window and looked out. They saw a big red planet. Where are we going to land on the planet? Sê Nadine. We will soon be there. Lees weer. Hulle staan by die venster en kyk uit. Hulle sien 'n groot rooi planeet. Ons gaan op daardie planeet land, sê Nadine. Ons sal nou daar wees. Die vraag is, wat sien die kinders? Die kinders sien 'n groot rooi planeet. Lees bladsy 14 saam. Nadine laat die vuurpyl land. Ek hoop nie ek moet dit gou weer doen nie, sê hy. Dis goed dat ek van rekenaars weet. Ek wil nie hier 'n ongeluk maak nie. Nadine made the rocket land. I wouldn't like to do that again, he said. It's a good job Nadine knows about computers, thought Wolf. I wouldn't like to crash here. Lees weer. Nadine laat die vuurpyl land. Ek hoop nie, ek moet dit gou weer doen nie, sê hy. Dis goed dat ek van rekenaars weet. Ek wil nie hier 'n ongeluk maak nie. Bladsy 15. Lees saam. Daar is rooi stof oral op die planeet. Daar is rooi rotse en rooi berge. Flappy hou niks daarvan nie. Hy blaf en blaf. Hier is dan nie bome nie, dink hy. There was red dust all over the planet. There were red rocks and red mountains. Flappy didn't like the look of it. He began to bark and bark. There are no trees, he thought. Lees weer. Daar is rooi stof oral op die planeet. Daar is rooi rotse en rooi berge. Flappy hou niks daarvan nie. Hy blaf en blaf. Hier is dan nie bome nie, dink hy. Bladsy 16. Lees saam. Hulle wil uitklim en na die planeet gaan kyk. Hulle kry 'n ruimtekar. Hulle soek rond en kry 'n paar ruimtepakke. They wanted to go outside and look at the planet. They found a space buggy. They looked at the space buggy and found some space suits. Lees weer. Hulle wil uitklim en na die planeet gaan kyk. Hulle kry 'n ruimtekar. Hulle soek rond en kry 'n paar ruimtepakke. Bladsy 17. Lees saam. Ons trek hierdie ruimtepakke aan, sê Wim. Dan kan ons uitgaan. Dink julle dit sal veilig wees? Vra Kala. Ek weet nie, sê Wim. Let's put these spacesuits on, said Wolf. Then we can go outside. Do you think it will be safe outside? Asked Chip. I don't know, said Wolf. Lees weer. Kom ons trek hierdie ruimtepakke aan, sê Wim. Dan kan ons uitgaan. Dink julle dit sal veilig wees? Vra Kala. Ek weet nie, sê Wim.
Bladsy 18. Lees saam. Hulle gaan ry in die ruimtekar. Die kar bons oor die rotse en oral is daar rooi stof. Ek hou nie hiervan nie, dink Flappy. Ek is nie 'n ruimtehond nie. They went out on the planet in the buggy. The buggy bumped over the rocks and the red dust flew up. I don't like this, thought Flappy. I'm not made for space adventures. Lees weer. Hulle gaan ry in die ruimtekar. Die kar bons oor die rotse en oral is daar rooi stof. Ek hou nie hiervan nie, dink Flappy. Ek is nie 'n ruimtehond nie. The question, die vraag. Waarmee het hulle gery? Hulle het met die ruimtekar gery.